Baie welkom by vandag se luistermeditasie. Dit is Woensdag 12 Maart 2025. 'n week sedert ons die as van as Woensdag in die vorm van 'n kruis op ons voorkop of handpalms gemaak het. Die eerste Lydenssondag is ook verby. As deel van ons reis na Pasen, doof ons elke week een van 7 kerse uit. 7 lydenskerse, wat ons help om voor te berei vir Goeie Vrydag en Opstandingssondag. Ek nooi jou nou om die teenwoordigheid van hierdie 7 kerse wat brand, die eerste van 7 uit te doof. Indien jy nie sulke kerse voor jou het nie, is jy welkom om net 'n gewone kers nader te trek, dit aan te steek, bewus te raak van die lig en dit dan uit te doof. En bid dan saam met my die gebed van Koos Du Plessis. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in U skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eintlik nietig word vir my. Elke afdraaipaadjie ken ek. Elke keer het ek gedwaal. Elke keer het U my iewers kom haal. Maak dit Heer die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kamer net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem net 'n skadu teen die muur. Wat ek is net genade. En wat ek het is net geleen. En eintlik smag ek na U waters van rus. Lei my Heer vandag daarheen. Amen. Die teksgedeelte waarby ons vandag gaan stil staan is Psalm 91 vers 1 en 2 en vers 9 tot 16. Ek lees vir ons uit die 2020 vertaling. Hy wat in die beskutting van die Allerhoogste woon, sal oornag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sê vir die Here, my skuilplek, my bergskuiling, my God op wie ek vertrou. Ja, U Here is my skuilplek. Die Allerhoogste het jy jou woning gemaak. Onheil sal jou nie oorval nie, en 'n plaag sal nie naby jou tent kom nie. Want hy sal sy engele oor jou opdrag gee om jou te beskerm op al jou paaie. Op die hande sal hulle jou dra, sodat jou voet nie teen 'n klip stamp nie. Op leeu's en horingslange sal jy trap. Jong leeu's en slange sal jy vertrap. Omdat hy my liefhet, sal ek hom bevry. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep, en ek sal hom antwoord. Ek sal by hom wees in nood. Ek sal hom red en aan hom eer gee. Met 'n lang lewe sal ek hom versadig. Ek sal hom my verlossing laat ervaar. In hierdie eerste week van lydenstyd word ons uitgenooi om ons sterflikheid te erken en te draai na Christus se verlossing toe vir die lewe in oorvloed. Psalm 91 kom soos 'n sagte fluistering. Wie in die Allerhoogste se skuilplek woon, rus in sy skaduwee. Kyk saam met my terug op hierdie eerste week wat verby is. Waar voel jy swaar? Waar beleef jy die skreiende
warm son van die wildernis. Miskien is dit 'n las van sonde, vrees of onsekerheid, wat jou so weerloos in die oopte laat voel. Ek nooi jou nou om dit neer te lê en onder sy vleuels jouself nou te vind, in sy koel skaduwee, jou tuis te maak. My toevlug en my vesting, bely die psalmis. Lydenstyd is 'n woestyntyd, maar ook 'n tyd om God se nabyheid te ontdek. Waar voel jou lewe nou soos 'n woestyn? Droog, dor en eensaam. Waar smag jy na toevlug, tuiskoms en 'n veilige vesting? Bid dan hierdie woorde saam met my. U is my God, op wie ek vertrou. U is my God, op wie ek vertrou. U is my God, op wie ek vertrou. Die Psalm gee ons ook 'n kragtige belofte dat sy engele ons sal bewaar, dat hulle ons sal dra, beskerm op die paaie en sal keer dat ons voete nie teen die klippe stamp nie. Dis 'n belofte, maar wat ook in die wildernis na ons so kan kom as 'n versoeking. 'n Versoeking om van hoë plekke af te spring, wetende die engele sal ons mos vang. Ons voete sal nie seer kry onder die klippe nie. Woestyn is 'n plek van slange en skorpioene. En hy wat die Here nie op die proef stel nie, maar wat hom liefhet, sy naam ken en hom aanroep, wat versadig word deur die Here alleen, hy sal op die slange trap.
en hulle kop vermorsel. Omdat hy my liefhet, sal ek hom bevry, sê die Here. Lydenstyd kom vra van ons om die Here lief te hê. En dat hierdie liefde van ons, al val dit soms op droë grond, daar waar dit val, dat dit sal ontkiem en sal groei en sal blom. Wat wil jy in hierdie week vir hom vra? In stilte roep hom aan. Hy beloof om jou in liefde te antwoord en by jou te wees. Ek sal hom my verlossing laat ervaar. Ek sal hom my verlossing laat ervaar. So sluit die Psalm af. 'n belofte van 'n lang lewe wat versadig is, genoegsaam, met goeie ervarings van God se verlossing. Waar beleef jy op die oomblik 'n gevoel van genoegsame versadiging? Waar beleef jy op die oomblik God se verlossing? Hou dit vir 'n oomblik vas in dankbaarheid nou by die Here. Ek sluit dan vir ons af in gebed. Here, my toevlug in hierdie lydenstyd. Dankie dat U my skuilplek is, dat ek mag rus in U skaduwee. Beskerm my op hierdie reis na U kruis. Hoor my as ek U aanroep in my nood en lei my na U verlossing. Gee my krag om in hierdie week nader aan U te leef. Onder U vleuels in U skaduwee van liefde en vertroue. Amen.